Inwoners noord van Pretoria, baie van hulle boere, krap kop oor 'n relatief onbekende mynmaatskappy wat sogenaamde groen energieminerale hier wil kom myn. ADI Mining het prospekteerregte vir groen energieminerale in die omgewing van Paardeberg, Buffelsdrift en Rodeplaat bekom. Inwoners is nou bekommerd dat die prospektering kan lei tot grootskaalse besoedeling van boere se waterbronne en uiteindelik die vesting van 'n volskaalse myn met ongekende impak op die omgewing. Die Afrikaanse sanger Appel is iemand wat musiek allermins halfhartig aanpak. Sy jongste liedjie, Heytou Petytou, is omtrent 'n treffer. Hy het in Marula Media se ateljee kom kuier en vertel dat hy as kind musiek in die wind hoor speel het. Daarom is hy oortuig dat hy 'n gawe gekry het en dat dit 'n onreg sou wees as hy nie daarmee gewoeker het nie. Danksy 'n gemeenskapsinisiatief sal die eertydse raadsaal van die Nuwe Republiek in Vryheid binnekort tot sy eertydse glorie herstel word. Die historiese gebou in Landrosstraat is opgerig kort na die voortrekkers die Republiek in 1884 geproklameer het en vorm dus 'n integrale deel van die Suid-Afrikaanse geskiedenis. Nietemin het dit weens swak bestuur en onderhoud erg vervalle geraak en in 'n misdaadhol ontaard. Marula Media het die perseel besoek om meer oor die opknappingsprojek uit te vind. Lees al die belangrike nuus die naweek, 8 en 9 Junie, net op marulamedia.co.za.